Hy vlieg oor die hekkies om 'n atletiekbaan. Gaan hardloop saam met hom. Terwyl sy langafstande kaf draf. Op die tone. Nou gaan die atleetpaartjie mekaar amper in die middel ontmoet, wanneer hulle mekaar in die straatmyl aanvat. Alja en Irwet stry al 'n paar jaar oor die netelige kwessie. En toe Besmet daarvan hoor, het hulle besluit om die uitdaging 'n werklikheid te maak. Die hele idee het gekom, ek en Irwet ons al 4 jaar getroud en van toe af stry ons wie kan mekaar wen op 'n myl. Haar items is natuurlik half marathon, 10 kilos en 'n marathon en ek 400 meter hekkies. Hoewel Alja nie regtig verder as 400 meter hardloop nie, is sy optimisties oor sy kanse teen sy langasem vrou. Baie mense sê nie, ek moet nie eers vir wet probeer aanval die sig in my stik en daar loop, so ek sien baie uit vir die wedloop. Kom ek sê so, as ek die laaste 400 naby haar is, dan sal ek haar kan wen. Maar as ek haar nie eers kan sien die laaste 400 nie, dan sit ek maar haar wedloop. En dan sal ek het vast as 'n man, maar ek gaan definitief alles gee. Irwet sê haar strategie vir die sowat 1,6 kilometer is om by haar eie pas te hou en sy dink sy het 'n goeie kans om haar man te klop. Ek dink hy gaan dalk agter my sit en kyk wat se pas ek uitgaan, maar ek het 'n pas idee in my kop en ek moes hom nou die dag, ek's te nice dink ek, want ek het hom nou die dag reg gehelp met sy pas, want hy het verkeerd uitgewerk en hy kan nie lekker lank goed uitwerk nie, toe help ek hom nog, so as hy my wen is het omdat ek hom gehelp het. En hoewel albei dink hul kanse is goed om die ander een te klop, weet hulle dat hulle nie mekaar moet onderskat nie. Ek's 'n goeie verloder en 'n goeie wenner. Hy's 'n slegte verloder en 'n slegte wenner en dan vryf dit net als in. Ek sal seker maak ek wen. Nou die verloder betaal hierdie jaar se vakansie. Drie straatmyle word in Oudtshoorn, George en Hartenbos gehardloop en vakansiegangers kan tydens die groot stryd op 22 Desember in Hartenbos ook deelneem. Eugenie Gregan, Yenis, Pretoria.